Ek is Angelique Gerber Potgieter, aktrise, aanbieder en nou ook vir eerste keer mama. Niks kon my hiervoor voorberei nie. Elke episode is 'n dagboek aan my seun, sodat wanneer hy groot is, hy kan sien hoe spesiaal hy vir ons is. Angelique en Junior, vanaf 12 April, elke woensdag om 8:30. En elke week leer ek iets oor ma wees en daag myself uit om anders daaroor te dink.